Nou, ek gaan sommer begin deur van Maurice Joubert, samensteller van die bloemlesing, die eerste vraag terug. Soos in die inleiding genoem, is daar alweer aanvaar dat die bloemlesing van hierdie aard nodig is. Maar die omvang daarvan, het sy ten opsigte van koste, maar ook die betrokkenheid van die digters, het baie mense laat terugdeins. Wat het gemaakt dat jy gevoel het, dat jy hierdie projek sal kan deursien, dat jy nou met alweer die omstandighede is wat het gunstig maak? Ja, goed. Natuurlijk was ek betrokken by die feeste destijds wat ons saam gereel het, die Versendalwa feeste, en uit die aard daarvan het ek natuurlijk baie digters leer ken. Ek was gedurig in contact met hulle. En daarna die Versendalwa webblad begin, wat ons wou die feeste adverteer, en toe word die Versendalwa webblad natuurlijk so groot, dat daar was net nie meer tyd om nog een feest ook te reel nie. En ons het gehou toe net by die webblad. En as gevolg daarvan van die soort werk wat ek constant doen, het jy skakeling met baie digters op het dagelikse vlak. So ek ken die mense en hopelik is hulle my goed gesind en het ek gedink ek voel eindelijk ek was in die ideale posiesie om hierdie projek aan te pak. Ek het borgskappe gehad vir die webblad en die een jaar het ons toe aansoek gedoen vir extra spesifieke geld wat ek wou gebruik het vir vertalings. Toe die hele projek nou begin, een soort van een idee vorm wat ek precies wil doen. Want natuurlijk, as ek nou denk dat sedert die demokratisering het daar verskriklik baie digbundels begin verskyn, so daar was net absoluut hierdie ontploffing van literatuur wat romans betref, maar ook wat die digkuns betref, en dit was my so interessant, dat dit so geweldig gegroei het, en ek glo dit was as gevolg van die feeste wat ons gehou het, waar ons blootstelling gegee het aan digters om op te tree, waar mense in contact kon kom met die digter. En dan het, was ons maar op grondvlak gedurig in contact ook met digters wat nog nie gepubliseer het nie, maar wat dan in tydskrifte gepubliseer het, soos Nuwe Stemme, Penseel ensovoorts, en ons het aan hulle ook blootstelling gegee. En omtrent die helfte van die digters wat opgetree het by feeste, het later digbundels gepubliseer. Ek dink nou aan Dani Maree, en ek dink aan Loftus Maree, en Ronelda Kamfer, en al die mense is in hierdie boek ook opgeneem van die jonge digters, want hulle toen al reeds volgens my riglyne twee bundels gehad. Nou, wat hierdie projek uitsonder van ander soortgelyke projekte, is dat jy van die begin af die volle medewerking van die digters gehad het, maar ander is nie ja. Dat soos iemand wat nou een bloemlesing saamstel, wat het doen met die, kan ek sê, sonder dat die digters inzet het nie. Ja. Hoe het jy te werk gegaan, nummer 1 om die digters te kies, en om hulle dan betrokke te kry, nummer 2? Ja, kyk, dit is een baie duur projek, onthou, want ek moet vertalers betaal vir hulle werk wat hulle doen, en jy sal ook later oordragregte moet betaal. So dis hoekom ek het min of meer 30 digters gekies. Jy wil nie te veel digters hê nie, dan is die boek weer te dik en te duur om te druk. En maar jy wil al die belangrikste digters hê. So ek het 'n vensterperiode gekies van 2005 tot 2011. Dit was een van die riglyne waar 'n digter dan ten minste 2 digbundels op sy naam moet hê, of natuurlik meer, wat nou 8 of 10 is. Maar 2 ten minste. Ek het geen net 'n debuut
in aanmerking geneem nie. Want baie keer kry jy 'n debiet en jy hoor nooit weer van daai persoon nie. So ten minste twee het jy gevoel die persoon is ernstig met sy digkuns. En dan het ek 'n ander riglyn gehad, dit was natuurlik net in daai tydperk. En dan ook net lewende digters, wat nog steeds productief is. Dis absoluut contemporaire, actieve digters, wat skryf. Wat een riglyn het ek nog gehad? Natuurlijk. Ek het natuurlijk die samenwerking gehad van elke digter, dat die digter self stuur 10 gedigte in. Ek het toe maar gereken op 10, want daaruit sal een seleksie dan gemaakt word. En André Brink het die seleksie vir ons gedoen, omdat hy die persoon is wat ek beskou het as die mees ervare persoon wat reeds gewerk het met bloemlesings. En so dat jy ten minste 4, 5 of 6 gedigte in vertaling kan opneem van een digter en een goeie idee kan vorm van sy soort werk of sy stijl enzovoorts. In plaas van om nou sê maar 100 digters te hee en elkeen kan net 1 vertaling in hee, dit was vir my nie sinvol om het so te doen. Want die oogmerk was toch geweest om die contemporaire Afrikaans te weerspiel en die elke digter bekend te stel aan die Afrikaans sprekende lesersgroep. Daarom dat 1 of 2 gedigte per digter nie genoegsaam is om die blootstelling te gee. Glad nie. En in die begin was het natuurlijk, aanvankelijk was my hele idee dat hierdie boek gaan oor see verskyn. Ek sou 'n uitgewer oor see gesoek het. En dis ook om die seleksie wat André Brink ook gedoen het, was ook met daai oogmerk voorhande, wat hy natuurlijk sekere gedigte gekies het, wat beter sou pas vir 'n oorseese mark. Ja, interessant genoeg was dit ook gesê in die brief wat uitgegaan het na die deelnemende digters, wat om met gedagte hou, die 10 gedigte wat hulle voorleef in vertaling, gaan waarschijnlijk oor see gepubliseer word, want het is opvallend hoe baie van hulle het gedigte wat oor Europese stede handel of ervarings in die buitenland of buitenperspektiewe. So dit het definitief daarin ook een rol gespeel. Goed, nou het ons die 30 digters, 10 gedigte, jy het 300 gedigte, nou kom ons by die vertalers, want jy het toe een paneel van vertalers aangestelde genader, hoe het jy op hulle besluit? Dis my vertalers wat ek van weet of geken het, wat bekend is, soos Leon de Kok en Charles Sayer en Michiel Heinz het ek gekies en Tony en Gisela is ook baie betrokke by vertaling, so ek het maar so uitgevind wat die vertalers en gevra wie stel belang om deel te neem. En allemaal wat ek gevra het, het ingestem. En dan was die hele, wat vir my baie belangrik was, was dat die digter moet saam met die vertaler werk. Dis nie een kwestie van die vertaler, kies nou een klomp gedigte van hierdie digter uit self nie en vertaal het nie. So die digter stuur sy gedigte in, ek gee dit vir die vertaler en hulle korrespondeer dan tussen mekaar, oor die vertalings en sorteer die probleme daar rondom uit. Nou, ek was maar net te faciliteerder. Nou, dis wat ek net te versjaal gaan vra hier, want dit was nogal besonder interessante belevenis, om nie alleen in jou studeerkamer te sit met die vertaalwerk, maar die hele tyd met die digter te basis te onderhandel en te communikeer. Maar laat ons eerst daar gesels met jou, voor ek ons oor die aspek gaan gesels. Natuurlijk om oor see te publiseer moet jy deur middel van 'n agent werk. Uitgewer gaan nie net 'n manuskrip ontvang nie. En jy was gelukkig genoeg om 'n baie ervare agent te kry in die persoon van Sonja Land. En sy het hier, daar was heel wat uitgewers wat aanvanklik belang gestel het en lang gesit het met die manuskrip. Later ook in die VSA was daar uitgewers gewees. Net kortliks, wat was die besware dat hulle dit nie wou publiseer nie?
Ja, dit was een ongelukkige naai tijdperk, denk ik, toe die aandelemarkt begin in die stort het, oorsee. Ja, ja. En daar was baie financiële probleme. En al die uitgevers het begin om in te kort met hulle publikaties. Ja. Ek het dit eintlik nie geweet daai tyd nie, maar elke brief wat ek teruggekry het, het gekla oor die finansies en die implikaties daarvan. Ook dat dit 'n baie duur boek is om uit te gee, so anthology. Ten spyte van die feit dat ek het vir die vertalings betaal uit borgskappe, ek het oordragregte sou betaal, hulle moet net die drukkostes en verspreiding doen. Ten spyte daarvan het hulle steeds gevoel, dis 'n duur projek, hulle kan dit nie nou bekostig nie. Almal was altyd opgewonde daaroor, maar nou ja, en so het omtrent seker maklik 'n jaar en 'n half verloop met 'n gesukkel om 'n uitgewer te kry oor see. Nou, uiteindelik het jy toe die punt bereik om dit te onttrek by die agentskap en dit dan op die webblad te plaas. Ja. En binne daar is dan hier die Britse uitgewer van Iway Press, wat Todd Swift. Todd, ja. Ons het al so gespot met die fan van Swift, jy weet, ja. Dat die man reageer vinnig. En wat jy sê nie, maar hy stel belang om het te publiseer. En gevolglik is die manuskrip toe afgehaal en toe die onderhandelinge begin. En toe tot ons verdriet agtergekom dat iemand speel 'n spierietjie en tot jy die punt bereik het dat jy die manuskrip onttrek het. Ja, dit is nog glad nie Swift nie. Ja. Baie stil. Geef dit vinnig 'n idee vir die mense van die redes hoekom jy uiteindelik besluit het so ver en nie verder nie? Ja, hy sou, ek dink ek het dit januari vir maart ingegee die manuskrip vir hom. En hy sou dit die einde van daai jaar gepubliseer het. En ek dink dit was 2013? Ja, ek dink dit was 2012, ja. Maar teen die einde van daai jaar het hy gesê, nee, hy sal dit nou volgende jaar publiseer. En hy wil nie net, o ja, aanvanklik was dit net die Engelse vertalings in die boek. Daar was die Afrikaanse tekste by nie. Toe sê hy vir my nie, hy wil die Afrikaanse tekste by hê. Toe werk ek van vooraf om al die Afrikaanse tekste te versamel. En dit was 'n enorme werk gewees. Baie digters het nie van rekenaars nie. En dan moet jy die goed oortik uit boeke uit ensovoort ensovoort. Ek sal nou nie ingaan daarop nie. Dames en here, dis verstom te baie Afrikaanse digters die rekenaars het nie. Met Walters bijvoorbeeld. En die Oukamp. En die Oukamp. Ja, en die Oukamp was toe ook nog ja, in. En, ja. En Petra Miller en... Ja. Wilma Stokkenstroom. Baie oulike mense. En, ja goed, en toe het ek nou al daai werk gedoen, dit het 'n paar maande gevat om dit nou eers agter mekaar te kry. Toe het ek weer die manuskrip vir hom ingestuur, toe sê hy nie, nou is dit reg. En hy sal die kontrak opstel. En, hy wou hulp gehad het ook met die drukwerk. Wat ek toe beloof het, ek sal vir hom iets het gee. Goed, en toe gaan die tyd verby, maklik 4-5 maande, toe doen ek navraag, wanneer gaan het dan verskyn, jy weet, waar is my kontrak, en toe het hy natuurlijk terug laat weet, hy sal het nou nie in 2013 kan publiseer nie, maar waarskynlik 2014, dalk eers 2015, en toe het hy gekom, het verskriklik baie verskoning, soos byvoorbeeld hy wil 'n ekstra letterkundige kry in Engeland, om ook 'n inleiding te skryf. Boonbehalwe die inleiding van André Brink. En ek het gevoel, dit is vir my nou totaal en al onaanvaarbaar. Hoekom het ek 'n Engelse letterkundige hê wat oor hierdie boek skryf? Wie is beter as André Brink? En hy het 'n fantastiese lang inleiding geskryf en hy is baie bekend oor see. En dan het hy ook gesê, maar waar is al die black poets? En ongelukkig is daar nie baie black poets wat in Afrikaans skryf in daai tydperk nie.
So dit was ook een punt en my hele idee was nooit om ras gebonden te wees nie of enige politieke oorwegings nie. Dit gaan net basis om digters bekend te stel in vertalings in die tyd. En hy wil natuurlijk ook die aantal digters verminder en net focus op die reeds bekendes. Jy weet, hy wil net 5 of 6 van die meer bekende dichters sê, wat reeds in een vertaling bekend is. Ja. Wat natuurlijk so indruist in die hele beginsel van hierdie bloemlesing, nou, dat is nie een waarde oordeel nie, dit reflecteer die betrokkenheid en die reikwijde. Ja. Ja. Nee, en dit het, op daai punt het ek besluit, ek onttrek die manuskrip, ek gaan nie verder hiermee nie, en het ek nou een plaaslike uitgever gesoek. Eers laat jy ook toestemming van die dichters gekry, nie, dat jy dit ja, van plaaslik nie. Ja, ek het die dichters ingelig, iemand gaan soek of hulle saamstem daarmee. Ek moes ook hoor of my borgskap, wat ek eintlik gekry het vir die oorseese publikasie, of hulle ook tevrede is wat ek het plaaslik uitgeef. Ek dink nog als die bloemlesing en die hele proces daarvan sal interessante studieveld wees by universiteite, want dit verskil radikaal van ander soortgelijke projekte, jy weet waar is samenstelde gedigte kies en dan op self vertaal en so meer. Niet om in die tyd begin ons inhaal, ons gaan met aanbeweeg. Ek sal ten slotte weer terugkom na jou toe Maries, maar eerst moet ons by Sjaal hoor. Sjaal, as jy net die microfoon kan jy, daar sy. Nou, dames heren, Sjaal se lewe was hoof gewees van die parlementse vertaalbureau vir baie, baie jare. Ervare vertaler, natuurlijke dichter in eie reg ook, sy bundel staan ook daar in die poesierak. Dis die ander ding van die paneelvertalers, Maries, wat jy gebruik het, is allemaal vlot tweetalig, maar ook dichters. Met die uitsondering van Michiel Heinz, waar hy was baie lus gewees om poëzie te vertaal. En ek dink jy het goed gedoen. Nou Sjaal, jou ervaring van hierdie hele proces, wat jy het nou hierdie aantal gedigte gekry, en as ek reg onthou het, Maries, vir julle gevra om te kies met wat die dichter vind julle aanklank, maar ander wie se gedigte voel jy, sien jy kans voor om te vertaal. Hoe was jou ervaring rondom die proces gewees? Wel, Maries het in die begin gepraat van die feit dat die vertaler moet kies wat een dichter hy lis het om te vertaal. Maar op die ou end was daar sekere dichters wat oorgeblij het en ons het dan van die gedigte vertaal. Ja, vooral in jou geval is het so. Ek dink dat Leon en Marcel en Olivier en die Oliads, hulle het redelijk soort van geblij by hulle dichters wat hulle gekies het. Maar Sjaal, vanwe jou ervaring as vertaler en jou reikwijde as poesiekenner en leeser, jy het omtrent allemaal wat nie kon herberg vind nie, het jy vertaal. Myself in kluis. Ja. Die vertaling van gedicht is natuurlijk heel anders as vertaling van parlementaire toespraken. Jy het een keer vir my gesê dat om een gedicht sy vertaling te lees is van jou eie gedigte is een heel eienaardige verskynsel of gevoel. Ek dink een mens wanneer jy vertaal letterkundige vertalings doen van gedigte is dit een kwestie van sekere maatstawwe wat jy vir jouself moet. As jy die gedicht lees moet jy vir jouself sê daar is sekere standaarde wat ek wil handhaaf met die vertaling. En as ek dit nie kan doen nie, dan moet ek daai gedig op sy skryf. Want ek sal nie een gedig bijvoorbeeld wil deurgee as vertaalde stuk werk, as ek nie meeste van die eigenskappe wat belangrijk is, kon hanteer nie. En ek praat van die rymskema's, die ritmes van die verskillende reels. En as dit nie kan gebeur nie, dit sê Johan de Lange en Daniel Hugo bijvoorbeeld ook, dat al die aspekte moet jy kan hanteer en in die vertaling weergee. Maar ten spuite van al die technische probleme wat jy in die gedig het, gaan daar een gevoelsverskil wees in die vertaling van die gedig. Jy sal die voorwegend die gevoel van die dichter kan weergee, maar daar sal nog
emotionele ruimte wees wat nie heeltemal gedek kan word nie, omdat die woorde in een taal nie dieselfde resonansiepatrone het as in die ander taal. Was daar enige spesifieke moeilike gevalle vir jou gewees? Nee, spesifiek moeilik nie, maar uitdagend wel, en het is nou net jammer dat Henny Oukampse gedigte nie in die bundel kon kom nie, want daar was daar uitdagings gewees. Sy patrone is baie formeel, baie strak, en daar is volle rympatrone. In partij plekke het hy bijvoorbeeld een rympatroon 3 of 4 keer gevarieer, sodat zodra jy rympatroon gekry het vir een combinatie, dan het hy oorgeskakel na ander combinaties, en dit het nie met die oorspronkelijke geklop nie. Nou, die vertaalproses is natuurlijk die hele tijd met interactie met die dichter ook gebeur, en natuurlijk is daar soms meningsverskille, want van die dichters natuurlijk is ook baie bedrewe in Engels, en dan moet julle tot een vergelijk kom. Wil jy ietsie daarom trend sê, hoe dit gewerk het? Ja, ek voel altyd dat as jy vertaling doen van een werk van enige dichter, dan moet jy probeer om vast te stel of die dichter tevrede is met die vertaling, of dit die gedig weergee soos wat hy om geskryf het. Maar daar kom partye wanneer die dichter veranderings wil aanbring, wat jy glad nie kan aanvaar nie. En dan moet jy of sê, kyk, ek bly by die vertaling wat ek gegee het, of anders dan moet iemand anders hulle naam onder die gedig skryf, maar ek sal dit nie doen nie. Ja, dit is natuurlijk juist hierdie type probleme wat maak dat hierdie project so uniek is, waar het gebaseer is op die welwillendheid en meewerking van alle betrokkenis. Jy weet, is baie eenvoudiger om ding op die eie te doen, en jy ons vaar eindelijk aanspreeklikheid op die eie recht op. Maar ek dink het was skitterend gedoen, en baie geluk daarmee sal ek weet met die werk wat jy en jou mede vertalers gedoen het. Ek moet ook terwille van volledigheid noem, dames heren, dat baie van die dichters wel hulle eie gedigte vertaal het. By name Johan de Lange het sy eie vertalings gedoen, hy het natuurlijk ook Wilma Stokkenstroom en Lina Spiese vertalings gedoen. En dan ook Charles Piers Nodie het sy eie vertalings gedoen. En Breitenbach het ook sy eie. Aikie is daar heel wat door Karen Press vertaal is. Ek sien daar nuwe digbundel is ook in Engels door Karen Press vertaal. So daar was van die digters wat dit self hanteer het, maar dan was hulle dan ook vriendelik genoeg om daai vertalings dan al beskikbaar te stel vir opname. Dames en heren, die tyd haal ons nou liederlik in, en ons wil graag van die voorlesings hoor. So as jy my gaan vergin, gaan ek net gou hierdie mikrofoon staan en die opstap, en dan gaan ek vra dat Charles sommer vir ons begin. Excuse, net een oomblik. Ja nee, met twee handen en twee duime kom mens baie vinniger deur die wêreld, nee. So met een hand en die probeer die ding doen. Dames en heren, vir Saal het ek gevra, hy moet kyk na vertaling waar hy baie trots voel of tevrede voel, en dan ook verduidelik hoekom hy dan spesifiek voel die vertaling is hy besonder trots op, ander wat een uitdaging daar was om te oorkom. En dan wil ek jy dit graag lees, dit sal met ander Engelse vertaling wees, en daarna dan het ons vir Dani Marais en Sandra Besuyderhout wat ons elke in een vers gaan lees ter afsluiting en ter viering van die digkuns. Hier is een vertaling van een gedicht van Johan Meiberg, Kamera Obscura. Dit is op bladzij 208 van die bundel. Hierdie gedicht is ek nou omdat Johan een tamelijke formele vers skryf met vaste rympatrone, en
die groot uitdaging was om nie net die ritme van die reels te weergee nie, maar om die rympatroon te handhaaf en dan natuurlijk die emotie van die gedig oor te dra so getrou moontlik. Die kamera obscura. Through thin cables, thinner wires, signals arrive out of the blue from outside via the internet, by fax and telephone lines too. A perfect access point up against the ceiling board. A tiny hole for information through bundles of electric cord. Everything's decoded to the words of virtual reality that masterfully feign the many motives of murderous activity. Backtracking from facts, noble ideals introduced in the struggle for law and order, justifying specially adduced absolution. Reports of armed violence by brutal thugs. Before my eyes there unfolds image upon image of banal snippets of news. With heavy furniture I block doorways and harsh light through window panes. With curtains and fabric soft as beige, I line my cocoon. On paper in full sentences, I jot things down. What happens out there, in here, is turned upside down. Môre, jy sê ons lees net in Engels vandag. Nee, jy gaan Afrikaans lees. Oor, ek sê dit onseker, ek het dieselfde gevoel as jy dit. Ek is altyd helemaal onseker of jy dit werk in Engels. Ja. En terselfde tyd het ek nou een goeie ervaring gehad, want wat jy sê is het belangrijk om die bloemlesing te vir oorsees te maak. Maar toe ek nou by die Darling feest was, die eerste voorlesing, is al toe vrou tweede van voor wat sê, I always get this. En Afrikaans en nou toe dog ek wel, dit is wel gaal wees as mys iets in Engels gelees, toe kom ek achter, maar ek het op my foon nog die manuscript wat jy vir my aangesteer het, so, toe lees ek sommer van die foon af een paar Engelse gedigte, en kom toe achter wel, ja, dit werk toch goed, so, ook in termen van communicatie binnen ons eie land, denk ek is het baie belangrik, dat mense die vertaling aandag gee. Maar ek gaan dan in Engels probeer, in Empire-ish, soos Bruiten sê, Stellenbosch, sien dat ons op Stellenbosch is. Dit is bladzij 175. Stellenbosch Revisited. Stellenbosch is supposedly a classic, but 20 years ago I chucked it all out of the window. Hopelessly overrated was what I said, like on the road Paris or the 60s. Rather live a gritty life and go under with abandon and take a sugar-coated pill each day in this retirement home of dreams. Thank you. But it's 20 years later and I can no longer really fathom what our parochial tiff back then was all about. I still mistrust Hollywood, France and church music, everything that is too artful, tame, beautiful or monumental. But oh, Stellenbosch, it's 20 subversive years later and I'm beginning to develop a soft spot again for your bloody beautiful Boerland spring times, your theatrical sunsets, your self-complacent mountains. You really don't look one day older. On the contrary, you've had work done on your face. Steam rises freely from your cappuccino, secure within the pages of a Lonely Planet guide. Stellenbosch, baby, I'm not okay, and you're not okay, but that's okay. What you see is what you get, I say, and now I look without expectation, despair or defense at your avenues, your oaks, your vines, your radiant vacuous students, all your noble sentiments. You were actually not to blame, intellectually abused, like most symbols, a mighty mirage, birth sin of a helpless rich man's child. On second thought, Stellenbosch, you are a violated classic. A Berghie with an 1840s gable for a hat, a Picasso with ears for eyes and mouths for ears, a more tragic entanglement of light and dark, a better balance between truth and fabrication is really inconceivable. But I remain the period piece. I am over. Only now in twilight am I able to admire your architecture. Only now am I peacefully settling like dust on the Botox Cape Dutch lines of your fragile, your cruel old barbaric civilization. Bye, thank you.
Ek wil baie dankie Marlies en Charles vir julle twee ook sê. Ek weet hier is 'n ongelooflike groot stuk werk en Charles was net 'n plesier om saam met jou te werk. Baie dankie. Charles van die kant af hoor. Goeiemôre, ek wil net eers graag op die titel ietsie sê. Die titel is Reverie Midi. Nou, meester van julle gaan dadelijk weet wat het is. Maar in Midi, sal ek maar weer sê, is daar die strook in Suid-Frankryk met Angolaanse seegrens. Ek het het geskryf na aanleiding van een verblijf daar. En die Reverie is natuurlijk die ken julle ook as Reverie in Engels. Hy word eintlik internationaal gebruik, is die die dagdroom, die droomerige toestand waar jy in is. Kan jy my hoor? Dit is bladsy 22, ek kan net so praat. Ek sal eers in Afrikaans en dan in Engels lees, want dit is 'n korter gedig as dit is. Reverie Midi. In brons September ligveegsels wind die lokke van wolke. Lang gras vlug vloei om die gestrekte bene van die tuinstoel. Tot ander kan die wingerd vlek middagsom die einders en sikades troef die singtaal van sigeuners. In geskemer agter luike dryf 'n droom langs kronkelmuurtjies, boorde, 'n pad wat swaai na Nîmes of Avignon. Cipresse klat die dag, skadies stoot soos naalde in die heuwels. Lote hang oor laag oor die terras, 'n bries gaan teen die donker lê. Die aand is soel van bonhomie, en aromas luier soos tonge, swaar van nog 'n sinnelike somer, wat afloop in die hart van die midi. Reverie Midi. In bronze September, the wind's caress lifts locks of willow as long rose flirts with the straddled limbs of a garden chair. Far beyond the vineyard, afternoon sun flecks the skyline and cicadas hiss, silencing the sound of gypsy song. Shaded in behind shutters drifts a languid dream by winding walls, orchards, a road that curves to Nîmes or Avignon. Cypresses blot the day. Shadows pierce the hills, tendrils trail low over a terrace. A breeze dies down by dark. The night is balmy with bonhomie, and aromas linger like tongues, heavy with another sensual summer, winding down in the heart of the midi.